Stel jou voor dat chaos verander in helderheid. Prosesmodellering doen presies dit deur visuele kaarte van organisatoriese werkvloei te skep. Hierdie kaarte help ons om besigheidsprosesse te verstaan en te verbeter en te verseker dat hulle in lyn is met ons doelwitte. Prosesmodellering beeld die werkvloei, aktiwiteite en take wat by 'n besigheidsproses betrokke is, uit. Dit maak gebruik van gestandaardiseerde notasie soos BIM, besigheidsprosesmodel en notasie of vloeidiagramme. Die doel van prosesmodellering is om taakuitvoering te verduidelik en ondoeltreffendhede of knelpunte te identifiseer. Prosesmodelle dien as dokumentasie vir die ontleding en verbetering van prosesse. Dit help verseker dat organisatoriese prosesse in lyn is met besigheidsdoelwitte. Belanghebbendes kan prosesmodelle gebruik om proseswysigings te bespreek en daaraan saam te werk. Ten slotte, prosesmodellering is 'n noodsaaklike hulpmiddel om insig te verkry in en organisatoriese prosesse te verbeter. Dit help om operasionele doeltreffendheid te verbeter en bied duidelikheid oor verskillende spanne. Dankie dat u by ons aangesluit het.